Dag gemeente, ons evangelisasiespan by die kerk het dit goed gedink om die volgende program vir u as 'n gemeente lid te reël om ons weer 'n bietjie vuur en vlam vir die Here te kry. En vandag wil ek met julle deel dat God roep ons na herlewing. En baie keer mag ons dalk dink, "Hey, ek is eintlik okay." Maar die Bybelvers in Openbaring 3 vers 20 sê, "Kyk, ek staan buite die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom en saam met hom 'n maaltyd hou." En die feit dat die Here buite kan die deur vir ons klop, sê vir my dat daar is 'n groot moontlikheid dat u, sowel as ek, daardie geestelike herlewing nodig het. Daar's baie beloftes in God se woord wat vir ons beloof dat hy ons hoor, en nie net dat hy ons hoor nie, maar ook dat hy sy hand uitsteek na ons as hy bid. Of as ons bid. Verse soos, as my volk oor my, wie my naam uitgeroep is, hulle self sal verontmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. 2 Korintiërs 7 vers 14. Jeremia 29 vers 13 sê, en julle sal my soek en vind as julle my soek met julle hele hart. En elkeen wat in die naam van die Here aanroep, sal gered word. Joël 2 vers 32. En dan Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Liewe gemeentelid en vriend, waar jy jouself ook al bevind, en al voel dit nie vir jou op hierdie oomblik so nie, God is nader aan jou en my as wat ons dink. Hy wil sy seëninge op ons gesin, op ons kerk, op ons gemeenskap en die wêreld at large wil hy plaas of uitstort. En daarom nooi ons u uit om hierdie 10 dae van gebed en vas saam met ons deur te gaan. En voordat ons aangaan, gaan ek eers vir ons open met gebed. En dan gaan ek vir julle 'n bietjie meer verduidelik wat ons in die volgende 10 dae gaan doen en hoe dit gaan werk. En dan sal ons afsluit met gebed. Maar kom ons sluit gou ons oë. Hemelse Vader, dankie dat ons as 'n gemeente kan saambid. Dankie dat ons as vriende kan saambid. Here, ons voel nodig of die nood aan om U te soek. Ons kyk na die wêreld, ons kyk na ons persoonlike lewens en ons sien verslaane, stikkende mense. Ons sien mense wat onseker is oor die tyd waarin ons staan. Ons sien mense wie sukkel om hulle neus bo die watervlak te. En dis juis in hierdie tyd, Here, wat U vir ons sê, kom nader aan my, soek my en jy sal my vind. Soek met my met jou hele hart. En daarom wil ons as 'n gemeente hierdie volgende 10 dae, Here, wil ons bid en vas en na belangrike dinge kyk wat ons kan help om nader aan U te kom en hulle vir wie ons lief is veilig te hou in U krag. En daarom, Here, vra ons dat U in hierdie volgende 10 dae ons sal seën en dat U ons effort sal seën, Here, want ons wil nie hier arm draai nie, maar ons kom, Here, en ons besef dat as U ons nie seën vir die poging wat ons aanwend nie, Here, dan wat maak enige iets saak? Ons het U nodig en ons vra U om deel te word van ons gebede en ons vra dat U hierdie volgende 10 dae ons as 'n gemeente sal seën, ons as 'n gemeente sal nader trek en ons as 'n gemeente weer ons harte aan die brand sal steek. Dankie vir u liefde, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So julle, ons gaan die volgende 10 dae gaan ons 'n gebedsweek hê en daar gaan twee temas in hierdie gebedsweek wees. So ons eerste, ek stuur vandag hierdie inleiding uit vir julle om te verstaan hoe dinge gaan werk en dan sal ons môreoggend so vroeg as moontlik sal ons dag 1 se tema en die geestelike oorsig vir u stuur en dan kan u dit by die huis op u eie gemak kyk, deel maak van u stilte tyd saam met God. En dan kan u ook in u gesin ook u eie gebedsversoeke bysit. So dit wat ons doen is net 'n voorstel aan u. As jy enige ander gebedsvoorstelle het, is dit goed dat jy dit dan vir ons by jy gebedslewe insluit. So ons gaan hierdie week of in die volgende 10 dae na twee temas kyk. Die eerste tema gaan wees terug na die altaar. Dan weer terug na die voet van die kruis om vir God weer 'n hernieuwde plek in ons lewe te maak.
'n vaste plek in ons lewe te maak. Haastig en bekommerd, kwaad en ontsteld, besig en stikkend, verniel en afgemark is woorde wat die wêreld deur gehoor word wanneer mense hulle lewens beskryf. En omdat dit so is, wil ons hê dat ons 'n verlewing in ons lewens moet kry, want ek is seker elkeen van julle kan met een van daardie rym woorde of ry woorde kan u assosieer. Voel u afgemartel en moeg en stikkend en seer asof u nie meer die neus bo die water kan hou nie. En ek wil vir u sê dat in hierdie 10 dae van krag en gebed en vas, as u dit met werklike intensiteit en met 'n oop eerlike hart aanpak, gaan u laste ligter gemaak word, u seer kry gaan genees word, u krag gaan hernuwe word. So ons wil julle uitdaag om weer 'n persoonlike aanbiddingsaltaar vir God op te bou en 'n ware lewensaltaar vir God op te bou. En daarom vra ons julle, ons nooi julle om saam met ons deel te word. So ons eerste tema gaan wees hierdie week: Here, hervorm en bemagtig my. Help my om weer my persoonlike lewe aan U toe te wy en die altaar van my persoonlike lewe weer op te bou waar U alleen my God is. Bemagtig my, Here, om hierdie finale boodskap van hierdie kerk en hierdie asemrowende maar ook vreesbevange tyd waarin die wêreld se geskiedenis is aan die wêreld te kan verkondig. So ons gaan kyk van hoe bemagtig ek myself, hoe bou ek weer hernuide altaars vir God in my lewe. En dan ons tweede tema gaan wees, versterk jouself en jou huisgesin, jou kerkfamilie en die vir wie jy lief is met die wapenrusting van God. So die tweede deel van ons praatjie elke dag gaan ons gaan kyk na die dieper geestelike betekenis van die wapenrusting van God. En ek weet dat ek hierdie miskien al met u gedeel het by die kerk, maar ek dink nie ons het al so intens en so rustig en so stukkie vir stukkie na hierdie wapenrusting gekyk nie. En ek wil vir u sê, sonder hierdie wapenrusting van God gaan ons 'n geestelike swak en verlaagde lewe lewe. En ons kan dit sien. Dis waarvoor ons vra, hoekom werk my huwelik nie uit nie? Hoekom rebelleer my kinders teen die gesag van die kerk en die gesag van my huis? Hoekom kan ek nie oorwinning behaal in al hierdie geestelike dinge wat ek moet bewinning oorhaal nie? Hoekom gaan dit finansieel so met my sleg? Hoekom kry ek net nie oorwinning in sekere dele van my geestelike wandel nie? Hoekom voel dit vir my dat ek probeer alles wat ek kan om dit wat ek in die verlede verkeerd te doen by die Here te los, maar elke keer as ek opstaan dan voel dit asof ek hierdie berg nog steeds saam met my sleep? Sien, God is aktief besig om deel te neem in die groot stryd. Hierdie groot stryd tussen goed en kwaad. En uit liefde het God besluit om homself deel te maak van hierdie oorlog sodat ek en jy nie alleen in hierdie oorlog is. Hierdie groot stryd wat in die hemel begin het en toe na die aarde toe beweeg het en op die ou einde die seun van God se lewe gekies het. Dis die groot stryd waarin God daagliks betrokke is. En hy en ek wil hê dat ons as 'n kerk moet in hierdie groot stryd voel hoe dit voel om verslag nie net in stryd te verloor nie, maar ook oorwinning saam met God te behaal. Een van my gunsteling skrywers sê die volgende in 'n aanmoediging: elke belofte in die woord van God is vir ons. Bied in jou gebede en jou beloftes van Jehovah aan. Skus, ek gaan weer van voor af begin. Elke belofte in die woord van God is vir ons. Bied in jou gebede die belofte van Jehovah aan en maak deur geloof aanspraak op sy beloftes. Sy woord is die versekering dat as jy in geloof vra, jy alle geestelike seëninge sal ontvang. Hou aan om te vra en jy sal meer as alles ontvang waarvoor jy vra of selfs dink om nodig te hê. Wel, hoe kan ons dan op God se beloftes staat maak? En voordat ek aangaan, wil ek net vir u sê, ek wil net so 'n oombliekie terugstap na die wapenrusting toe.
Ek wil vir julle sê dat ons in ons tweede deel gaan kyk na elke deel van die wapenrusting en sien hoe hierdie wapenrusting deur 'n pragtige kwaliteit wat deur Jesus vervolmaak was, gekoppel is en hoe hierdie kwaliteit, hierdie wapenstuk 'n belangrike deel van jou en my lewe kan beskerm, sodat ek en jy nie net deur Satan voorsgeslaan word nie, maar sodat ons ook in oorwinning saam met Jesus kan staan. God het die oorwinning behaal deur sy seun, karaktereienskappe wat perfek gemaak is deur sy perfekte lewe, word simbolies aan hierdie wapenrusting van God gekoppel. Dit word gemaak om nie net van die vyand te laat vlug nie, maar om te kan staan en in Jesus oorwinnings te kan hê. Begeer u om in Jesus nie net meer weg te hardloop vir Satan nie, maar 'n werklike oorwinnings te kan hê. Deur die Heilige Gees se hulp sal hierdie wapenrusting gebruik kan word in die stryd teen sonde en om Jesus te help om die heiligmaking proses in ons te vervolmaak. So ons gaan na twee temas kyk, hoe maak ek weer my persoonlike altaar met God? Hoe rig ek dit weer op? Maak seker dinge met God is reg. En twee, hoe beskerm ek die mense vir wie ek lief is en my kerk en myself? Deur die wapenrusting van God. So dis die twee geestelike temas wat ons gaan behandel. So hoe kan ons saam met God en mekaar groei in hierdie volgende 10 dae? Wel, soos ons nou net begin gesels het, eis die beloftes van God op. Hy sal ons nooit iets vra waarvoor hy ons nie die krag gegee het nie. Sien, wanneer ons bid, is ons gewoond aan om ons behoeftes en ons probleme en ons uitdagings met God te deel, maar dis nie eintlik waaroor gebed gaan nie. Gebed gaan om jou geloof te versterk en jou hart met God te deel. Haal jou oë van jouself en die swakhede af en die dinge waarmee jy sukkel en fokus dit op Jesus. Deur hom te aanskou word ons verander in sy beeld en word die dinge stadig vir ons in ons lewens uitgesorteer. My gunsteling skrywer sê ook die volgende: elke belofte wat in die woord van God vir ons is, bied in jou gebede die belofte aan Jehovah aan, en ek het dit nou net vir ons gelees, maak deur geloof aanspraak op sy beloftes. Sy woord is die versekering dat as jy in geloof vra, jy alle geestelike seëninge sal ontvang. Hou aan om te vra en jy sal meer as alles ontvang waarvoor jy vra of dink jy nodig het. So hoe maak ek aanspraak aan God se beloftes en sy woord? Wel, kom ons sê u bid vir vrede. Dan gaan ons na Johannes 14 vers 27 wat sê: Here, u het vir ons in die woord gesê: Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir jou. Nie soos die wêreld gee nie, maar ek gee dit aan jou. Laat jou hart nie ontstel word nie en bevrees nie. Gee my die vrede, Here, wat u beloof in hierdie vers in Johannes 14 vers 27. En dank dan die Here vir sy belofte en die beantwoording van die gebed wat jy nou net voorgevra het. Die eerste eienskap hoe ons in hierdie 10 dae van gebed gaan groei saam as 'n kerk en ook individueel, is om God se beloftes vir onsself te claim. En ons gaan elke dag na een belofte kyk. Een belofte wat u vir daardie dag u eie kan maak. Tweedens gaan ons u vra om in hierdie volgende 10 dae saam met ons te vas. Nou my gunsteling skrywer praat oor vas die volgende: Nou en verder tot die einde van die tyd moet die volk van God ernstig wees, meer wakker, nie vertroue in hulle eie wysheid hê nie, maar op die wysheid van hulle leier Jesus Christus. Hulle moet die dae op sy sit vir vas en gebed. Volledige onderhouding van kos hoef nie te vereis te word nie, maar hulle moet spaarsamig eet van die eenvoudige kosse. Ons weet Daniel het 10 dae vas gedoen waar hy net vrugte en groente geëet het, en ons gaan nie vandag vir u sê hoe om te vas nie. Party mense sny iets lekkers uit wat hulle elke dag eet om vir die Here te sê: Here, ek gaan hierdie uit my lewe ontneem sodat dit my kan attent maak op die erns van hoekom ek vas en bid. Party mense sny 'n derde ete uit. Party een mense eet plain kosse soos vrugte en groente. Party mense sny een ete 'n dag uit. En ek wil vir u vra om self te besluit hoe u of u gesin dit wil doen. Maar ons wil u nooi om te bid en te vas. Nie net te bid nie, maar ook in hierdie volgende 10 dae saam met ons te vas. Ek en my vrou, ons gaan die Daniël dieet vir die volgende 10 dae doen. So plain as moontlik eet met groente en vrugte en water. En so gaan ons die Here dan smeek vir die helderheid van verstand. En die vas help ook vir helderheid van verstand, sodat ons God kan hoor en ons nader aan hy kan kom. Maar sien, vas is nie net
om onszelf van kos te weerhou nie. Ons wil nie nooi om die TV en films en rekenaarspeletjies en Facebook en YouTube en al hierdie ander sosiale media wat ons baie keer so verskriklik vashou, ook vir hierdie volgende 10 dae op sy te sit. En die tyd wat jy moontlik aan dit sou gebruik het in gebed te bestee. En soos ek nou net gesê het, ek en my vrou het besluit dat ons 'n derde ete gaan uitsny en so klein as moontlik gaan eet en die tyd as gesin in die derde ete se tyd saam te kom in gebed, sodat ons kan bid en vas vir dit wat die Here werklik op ons harte lê. Vas is nie 'n vinnige manier om 'n wonderwerk van God te verkry nie. Vas gaan alles daaroor om onsself te verootmoedig, sodat God in ons harte deur ons kan werk. So, ons gaan God se beloftes vir onsself opeis. Ons gaan vas, sodat ons gedagtes vars kan wees en ons erns aan God kan wys. Die derde ding is, ons gaan op die Heilige Gees aanspraak maak. Ons gaan die Heilige Gees vra om vir ons 'n spesifieke persoon of persone te gee en dan vir ons te wys vir wat se spesifieke probleem vir hierdie persoon ons kan bid. En daarom gaan ons aanspraak maak op die Heilige Gees se leiding. Die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, sê Romeine 8 vers 26. Wanneer ons met erns en intensiteit 'n gebed in die naam van Jesus Christus bid, is daar juis in daardie intensiteit 'n belofte van God dat hy op die punt staan om ons gebed te beantwoord. Efesiërs 3 vers 20 sê, wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink? En daarom gaan ons die Heilige Gees aanspraak maak, ons gaan vir die Heilige Gees ons gebedsvoorstelle gee, maar ons gaan ook vir die Heilige Gees vra, wie in die gemeente, wie in my kerkfamilie kan ek spesifiek voor bid? En waarvoor kan ek spesifiek vir daardie persoon bid? En dan 'n bietjie wyer, vir wie kan ek bid in my gemeenskap, in my vriendekring, in my werksomstandighede? En waarvoor spesifiek kan ek bid? O Heilige Gees, help my om dit raak te sien en wys my waarvoor om te bid. En dan gaan ons ook gestaat maak op geloof. Die boek Ministry of Healing sê vir ons die volgende, gebed en geloof sal doen wat geen krag op aarde kan doen nie. Vir enige gawe wat hy beloof het, ons mag daarvoor vra. Dan moet ons glo dat ons dit sal ontvang en God dank asof ons dit klaar ontvang het. Geloof is verskriklik belangrik. Die vierde ding wat ons gaan help om saam te groei en as 'n kerk vorentoe te beweeg en wat ons geestelik gaan oplig in hierdie 10 dae, is om te bid vir ander. Kies vir jou 5 of 6 mense. Hulle kan familie, vriende, kollegas of bloot net kennisse wees. En vra God om vir jou werklike las vir hierdie harte te gee. En spandeer werklike intense intree gebed tyd vir hierdie mense. En dan die laaste deel is toets God. Trek jouself en jou gesin en die kerkfamilie en die mense vir wie God vir jou gegee deur die Heilige Gees om vir te bid, as ons 'n stuk van die wapenrusting gedoen het, gaan dan daardie dag en trek daardie persoon met daardie spesifieke deel van die wapenrusting aan. As dit die borswapen van geregtigheid is, trek jou kollega by die werk met daardie borswapen aan en bedek sy lewensarea wat dit gaan simboliseer met daardie heilige karaktereienskap van Jesus wat daaraan gaan konnekteer word. En aan die einde van die 10 dae gaan u hierdie mense met die volle wapenrusting van God toerus sodat hulle lewens en ons lewens beskerm en verander kan word. Toets God. Laat God toe om jou te bemagtig in hierdie groot stryd waarin jy en ek betrokke is. Help God om ons gevegters van gebed te maak. En dan laastens het ek gedink om die volgende temas vir gebed aan u te deel. Jy kan verder gaan in die eie temas bylas, maar hierdie is wat ons as 'n kerk wil hê u almal as ons eenheid as 'n kerk graag soor sal wil bid. Die eerste een is 'n omgee en 'n dringendheid vir die siele van ander. So ons as 'n kerk wil op globale vlak hê dit almal van ons wat aan hierdie volgende 10 dae gaan deelneem, die volgende gebedsversoeke in hulle gebedslewe sal inwerk. Omgeene dringendheid vir siele en vir ander. Heling en liefde en eenheid in ons gemeente. Daar is baie keer dinge in ons harte wat ons vir mekaar voel wat ons nog nie heeltemal uitgepraat het nie. Ons kan nie vir God werk en ons kerk kan nie groei as daar nie eenheid en liefde is nie.
En selfs myself, ek sluit veral myself in. Ek wil hierdie 10 dae vir Here vra om die dinge in my hart wat moontlik tussen my en ander staan, werklik waar vir my skoon te maak, sodat ek in eenheid saam met ons gemeente kan beweeg. Die derde punt is bid vir 'n visie vir ons evangelisasie siklus. So gemeente, hierdie is ons doelwit vir die volgende 10 dae en ons wil baie graag u nooi om saam met ons deur hierdie 10 dae van gebed te gaan. Twee temas: hoe om weer my persoonlike lewe as 'n altaar vir God te bou. Hoe gebruik ek God se wapenrusting? En ons gaan dit gebruik deur om God se beloftes te eis, deur om voor God te vas en ernstig te raak, deur te glo, deur te bid vir ander, deur die Heilige Gees te vra om ons te lei vir wie en vir wat om te bid, en dan om God te toets deur om die mense vir wie ons bid in sy wapenrusting toe te rus. En dan laastens ons lys van gebedtemas. As u dit in die weg oop sien, om dan as 'n kerk saam vir hierdie gebedsversoeke te bid. Voel dan natuurlik vry om die eie gebedsversoeke by te sit. So, vanaand sal ons die episode nommer 1, dag nommer 1 se sou inligting by mekaar sit en dit vir die persoon uitstuur wat dit dan môreoggend vroeg vir u op u kerkgroepe gaan plaas. En dan van môre af gaan ons met dag 1 begin reg deur tot dag 10. U sal dit elke oggend vroeg ontvang sodat u u oggend saam met God kan begin en ons as 'n kerk die 10 dae van gebed saam kan doen. Ek hoop u is opgewonde, net so opgewonde soos ek. Ek hoop u is vasberade om dit saam met ons te doen en ek hoop en bid dat die volgende 10 dae vir u 'n pragtige ondervinding sal wees. Kom ons sluit ons oë. Here, ons embark op 'n journey. 'n Journey van 10 dae van vas en gebed. Van kyk hoe ons lewens weer 'n altaar voor u kan maak. Kan lees en sien hoe u vir ons 'n wapenrusting gegee het wat ons lewe kan vestig en ons sterk kan maak sodat ons in u kan staan. Here, ons wil die beloftes ons eie maak. Ons gaan hierdie week vas en bid en die Heilige Gees vra om ons te lei vir wie om te bid, vir wat om te bid. En Here, dan gaan ons ook vra asseblief dat u ons sal help om mekaar in die wapenrusting van God aan te trek. Here, seën asseblief hierdie gemeente, versterk hulle en gee hulle die krag en die pragtige ondervinding in hierdie volgende 10 dae. Dankie vir u liefde en u genade. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ja, julle, ek sien julle môreoggend met ons dag 1 se stukkie en ek hoop dat julle die volgende 10 dae 'n geesgevulde week van gebed sal hê. Totsiens.